maat, welkom weer by Transforming Kids. Ek is Oom Wynand en hier by my vandag is soos gewoonlik my beste vriend, my beste persvriend, Bobby Ballon. Sê 'n bietjie hallo Bobby. Bobby wonder of julle nog kan onthou waar ons laas keer gesels het. Ons het gesels oor die Heilige Gees en hoe die Heilige Gees altyd by ons is en op verskillende maniere ons helper is. Ons moet leer om die Heilige Gees te vra om ons te help, want hy wil graag ons helper wees. Die Heilige Gees is ons helpende hand. Die Heilige Gees wys ons om op die regte dinge te doen. Hy wys ons om die regte pad te stap. Hy help ons om geestelik te groei en hy help ons om getrou te bly aan God. En die Heilige Gees herinner ons dat God ons Vader is en help ons om gehoorsaam te wees aan hom. Nou maats, vandag gesels ons 'n bietjie oor hoe Jesus ons voorbeeld is. Ek en Bobby het begin dink aan hoe Jesus gelewe het. En ons het besluit, ons wil ook begin om soos Jesus te lewe. En ek en Bobby wil julle graag leer dat Jesus is 'n voorbeeld vir my en jou. En dat ons kan kies wie ons voorbeeld is. Wie ons leier is en wie ons volg. Maar voor ons verder gesels, kom ons loof en prys die Here met 2 liedjies. Ons sing lekker saam en ek sien vir jou nou weer. Soos hy nie, hy is die grootste. Oral om my sien ek vir God, en die maan en die sterre en die fynste blom. Alles om my vertel van hom. Hy is groot, slim, sterk, mooi, en hy is lief vir my. Daar's niemand soos hy nie, hy is die grootste. Wow, God is wonderlik. Wow, God is wonderlik. Daar's niemand soos hy nie, hy is die grootste. Koning, hy is my koning. Wow, God is koning, hy is jou koning. Wow, God is koning, hy is ons koning. Wow, God is koning, hy is ons koning. Wow, God is wonderlik. Daar's niemand soos hy nie, hy is die grootste. Wow, God is wonderlik. Wow, God is wonderlik. Daar's niemand soos hy nie, hy is die grootste.
sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Heere, lewende woord. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Heere, lewende woord. En ek wil U naam besing, vir U my lewe bring. Ja, ek wil U naam besing, Heilige Heer. En ek wil U naam besing, vir U my lewe bring. Ja, ek wil U naam besing, Heilige Heer. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Heere, lewende woord. En ek wil U naam besing, vir U my lewe bring. Ja, ek wil U naam besing, Heilige Heer. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Heere, lewende woord. Reddende Heere, lewende woord. Reddende Heere, lewende woord. Maats, kom ons maak gou ons oogies toe. Ons vra net vir die Here om ons te help en ons te leer vandag en te verstaan wat hy vir ons wil sê oor wat dit is om 'n goeie voorbeeld te volg, om 'n goeie leier te volg. En kom ons vra vir hom om vir ons te wys wat se tipe leier hy is en hoekom ons hom moet volg. Kom ons maak gou ons oogies toe. Vader God, baie dankie. Dankie dat U vir ons vir Jesus gegee het as 'n voorbeeld. Help ons asseblief om vandag te verstaan wat dit beteken om Jesus se voorbeeld te volg. En dankie dat Jesus vir ons so mooi kom wys en ons so kom help. En dankie vir die Heilige Gees wat ons altyd ook sal help om Jesus se voorbeeld te volg. In Jesus se naam. Amen. Maar vandag gesels ons 'n bietjie oor hoe Jesus ons voorbeeld is. En ek en Bobby het gedink aan hoe Jesus gelewe het hier op aarde. En ons het besluit, ons wil ook begin om soos hy te lewe. Ek en Bobby wil julle graag leer dat Jesus is 'n voorbeeld vir my en jou. En dat ons kan kies wie ons voorbeeld is, wie ons leier is en wie ons wil volg. Vandag gaan ons leer om Jesus se voorbeeld te volg. Nou maats, Bobby se hart was nou die dag baie seer. Wil julle graag hoor wat gebeur het met Bobby? By die skool nou die dag het hy in die klas gepraat toe dit tyd is vir werkies. En toe was hy juffrou baie kwaad vir hom. Nou Bobby se hart is so seer omdat hy gedink het dit is reg om maar met sy maatjie te gesels. Want sy ander maatjie het dit ook gedoen. O genade,
Dit lyk my nie Bobby se maatjie was vir hom 'n baie goeie voorbeeld gewees nie. Maar het jy al iets gedoen omdat iemand anders dit gedoen het en dan het jy in die moeilikheid gekom? Vandag gaan ons weer gesels oor wie se voorbeeld jy moet volg. Wanneer jy iets doen wat iemand anders eers te doen, dan volg jy sy voorbeeld. En vandag gaan ons leer om eerder Jesus se voorbeeld te volg. Dink julle die Heilige Gees sal ons daarmee help as ons hom vra? Ja, verseker. Het jy al ooit volg die leier gespeel? Dis 'n speletjie. Nou kyk gou na hierdie volgende video. Dan sal jy sien dat dit 'n speletjie is waarin 'n mens doen wat die persoon voor jou doen. Kyk gou hierna. All right, men. Go out and capture a few Indians. John, you be the leader. I shall try to be worthy of my post. Man there. Oh, Michael, do be careful. Following the leader, the leader, the leader. We're following the leader wherever he may go. Chee-dum, chee-dee, a chee-lee-doo-chee-day. Chee-dum, chee-dee, it's part of the game we play. Chee-dum, chee-dee, the words are easy to say. Just a chee-lee-dum, a chee-lee-doo-chee-day. Chee-dum, chee-dee, a chee-lee-doo-chee-dum. To one for all, and all of us on the run. We march in line and follow the other one. With a chee-lee-do, a chee-lee-doo-chee-dum. Following the leader, the leader, the leader. We're following the leader wherever he may go. We're out to fight the Injuns, the Injuns, the Injuns. We're out to fight the Injuns because he told us so. Chee-dum, chee-dee, a chee-lee-doo-chee-day. We march alone, and these are the words we say. Chee-dum, chee-dee, a chee-lee-dee-dee-day. Oh, a chee-lee-dum, a chee-lee-doo-chee-day. Oh, a chee-lee-dum, a chee-lee-doo-chee-day. Indians! Maar het julle gesien wat hierdie woudiertjies gedoen het in die storie van Peter Pan, Following the Leader? Peter Pan het vir John gesê, hy moet die leier wees en die Indiane gaan vang. En hy was baie opgewonde daaroor. En die woudiertjies het almal in 'n ry gespring en hom gevolg. Selfs klein Michael die baba mensie. Michael se mamma was baie bekommerd geweest. Die klomp het oral agter John aangehardloop, oor die berge en oor die dale en onder deur 'n waterval, selfs bo oor riviere en ook aan gevaarlike boomtoue gehang. Op hulle pad was daar ook selfs seekoeie en renosters, maar hulle het alles gedoen wat hulle leier John gedoen het. Dit het baie lekker gelyk, maar dit was ook baie gevaarlik. Hulle het hulle leier gevolg en dit het nie vir hulle saak gemaak of dit die regte of die verkeerde ding is wat hulle doen nie. Wanneer 'n mens doen wat iemand anders doen en sê, dan is hulle ons voorbeeld, net soos John hierdie klompie in die video se voorbeeld was. Ons kan kies wie se voorbeeld ons volg. Ons kan kies wie ons voorbeeld is, wie ons leier is. Ons hoef nie te doen wat ander maatjies of groot mense doen nie, maar ons kan kies om hulle voorbeeld te volg as dit die regte ding is om te doen, want anders kan ons dalk net in die moeilikheid kom. Maar net soos wat ons ander mense hier op aarde volg, het Jesus gekies om vir God die Vader as sy voorbeeld te volg. Dit wat die Bybel gesê het, hy moet doen, en ook wat die Heilige Gees gesê het en gedoen het, het Jesus gedoen. Ons kan Jesus as ons voorbeeld en leier kies. Kom ons kyk wat sê die Bybel oor Jesus wat vir God die Vader se voorbeeld gevolg het. In Johannes 14 vers 9 sê Jesus self, hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En ook sê Jesus in Johannes 13 vers 15, ek het vir julle die voorbeeld gestel, dat julle net soos ek aan julle gedoen het, ook moet doen. Het jy geweet dat Jesus nooit iets verkeerd gedoen het nie? Die Bybel sê, hy was sonder sonde. Een van die redes hoekom hy dit kon regkry, is omdat hy sy Vader se voorbeeld gevolg het. So ek en Bobby dink, dat dit dalk net 'n goeie idee kan wees, om vir Jesus te volg. Want ons dink dat Jesus elke keer 'n goeie voorbeeld is, van hoe om dinge op die regte manier te doen. As ons vir die Heilige Gees vra, voor ons iets doen, kan ons nie verkeerd gaan nie. Want dan doen ons wat God wil hê ons moet doen.
Die Bybel sê, God is liefde. So wanneer ons iets in liefde doen, dan volg ons God se voorbeeld. Jesus het ook alles in liefde gedoen, soos Vader God. Het jy vandag al iets in liefde gedoen? Het jy liefde gewys teenoor 'n maatjie wat dalk hartseer was? Of dalk mooi geluister vir juffrou en gehoorsaam gewees aan jou mamma? Wanneer 'n mens luister vir mamma en pappa en luister na God, sê die Bybel vir ons, dan is ons lief vir God. So ek en Bobby dink, ons moet baie hard probeer om Jesus as ons leier te volg en sy voorbeeld gebruik oor hoe om die regte dinge te doen. Gaan dit maklik wees? Nee, nie altyd nie. Maar as ons elke dag meer van Jesus leer deur die Bybel te lees en vir mamma en pappa vra om vir ons te verduidelik wat Jesus alles gedoen het vir ander mense, sal ons dit sommer baie vinniger reg kry om Jesus se goeie voorbeeld te volg. Nou maats, kom ons maak ons oogies toe. Dan bid ons saam en ons vra vir Jesus om ons te help om hom te volg. En kom ons vra vir hom om vir ons mooi te wys wat hy als gedoen het en hoe om te probeer om die regte dinge te doen soos wat hy dit gedoen het. Jy is welkom om agter my aan te bid of sommer net saam met my te bid. Vader God, dankie vir Jesus. Dankie dat U vir Jesus vir ons gegee het sodat ons hom kan volg. Here, ons vra asseblief dat U ons sal help om die maniere te wys hoe ons U moet volg. En dankie dat U ons saam mooi wys wat U alles gedoen het en hoe om te probeer om die regte ding te doen. Help ons asseblief om U te volg en die regte dinge te doen soos wat U gedoen het. In Jesus se naam. Amen. Maat, dit was vir my en Bobby baie lekker om weer by jou te kuier vandag en met jou te gesels oor Jesus wat ons leier en voorbeeld is. En ek en Bobby vertrou dat jy elke dag sal kies om vir Jesus te volg en vir hom te vra om jou te wys wat is die regte ding om te doen. Sê 'n bietjie tande vir Bobby. Ons gaan 'n afsluitende liedjie en ek bid God se seën en vrede oor jou. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Staan op en sê nou ek is lief vir Jesus. Staan op en sê nou ek is lief vir hom. Almal wil weet, ja, almal wil hoor, is jy regtig lief vir hom? Sit nou en fluister ek is lief vir Jesus. Sit nou en fluister ek is lief vir hom. Almal wil weet, ja, almal wil hoor, is jy regtig lief vir hom? Staan op en sê nou ek is lief vir Jesus. Sit nou en fluister ek is lief vir hom. Almal wil weet, ja, almal wil hoor, is jy regtig lief vir hom? Sit nou en fluister ek is lief vir Jesus. Sit nou en fluister ek is lief vir hom.